Goeienaand en baie welkom by die Praag YouTube kanaal. Moet asseblief nie vergeet om op die kanaal in te teken as jy nog nie so gemaak het nie. En by my aan die ander kant van die kiewerruim het ek vir ou bekende Gustav Venter. Goeienaand Gustav. Hallo Darren, hallo die Grace. Ja, en ons praat in hierdie uitsending of video so een bykie oor die jaar 1989, die jaar van ons ondergang. Dit is nou na aanleiding van een artikel van Herman Gillemee wat op die webblad Politics Web verskyn het. Maar voordat ons nou dieper in die artikel betrokke raak, wil ek graag vir Gustav vraag, wat het jy gedoen in die jaar 1989, Gustav? Ek was reg aan die begin gewees van my loopbaan as vryskutskrywer. So, op daardie stadium het ek nie geweet wat ek doen nie. Ek weet nou nog nie wat ek doen nie, maar ek weet nou dat ek nie weet wat ek doen nie. Daar het ek nog nie geweet wat ek doen. Ja, weet jy, da's iets daarvan in my roman Moltrein ook, maar in die jaar 1989 het ek vir die eerste keer Berlijn besoek en dit was net so 'n maand voordat die muur ineengestort het of afgebreek is en ek het dus die ou Berlijn, die verdeelde Berlijn met die muur en alles gesien en dus jy weet maak dit so 'n bietjie 'n paar herinneringe by my wakker as ons praat oor 1989 en dis eintlik daardie oomblik toe die muur geval het en wat eintlik 'n blye soort gebeurtenis vir Suid-Afrika behoort te gewees het omdat jy weet, ons vernaamste vyand, wat die ANC ook gerugsteun het, al die jare, die Sowjetunie, het toe ontsettende probleme ervaar, en het ook al ons steun aan die ANC onttrek, en jy sou dink, dat dit eintlik een oomblik van triomf sou gewees het, vir die Afrikaner, en vir Suid-Afrika, maar precies die teenoorgestelde het gebeur, en ek denk nie meer raak aan die hele paar kwesties hier wat het vir ons verduidelik. Want pleks daarvan dat die swakheid van die Sowjetunie en van die ANC en die SHKP, die Communistiese Party, dat dit vir ons 'n voordeel geword het, het dit op een of ander manier de Klerk en sy die mense rondom om dit recht gekry om hierdie triomf in 'n fiasco en 'n neerlaag te omskep. Ongelooflik. Ja, dit is eintlik so 'n paradox van die geskiedenis. Jy weet, vandag, en die verdere mens daarvan wegstaan, vandag van 1994 en die vroeë 90er jare af, hoe meer absurd en meer ongelooflik lyk dit eintlik. Hoe kon so iets gebeur? Ek dink, as jy teruggaan na die begin van 1989, as jy vir iemand gesê het, in daar die selfde jaar, hierdie baken jaar van 1989, ten die einde van die jaar sal die Berlijnse muur geval het, en die was, so weet jy nie besig om die heeltemal op te breek in sy dele, en die Afrikaners sy hou vast op Suid-Afrika, sou onder die waterlijn getref gewees het, sou baie min mense gedink het, jy weet waarvan jy praat. Het het net so onmoontlik gelyk, dit was die ondenkbare, die twee ondenkbares. Ondenkbaar dat die Sowjetunie so sou ontbind, so vinnig en so geheel en al, en ondenkbaar dat twee Afrikaners sy mag sommer net so sou oorgee. Ja, jy is helemaal reg, en kyk, ek het ook persoonlike ervaring van toe ons daar in Berlijn was, het die Duitsers daar vir ons gesê, dat, jy weet, Oost-Duitsland is eintlik die enigste communistische land wat werk, omdat dit deur Duitsers bedryf word, en daarom gaan het nog dekades en selfs eeuwe lang voordier, alhoewel het, nou, hulle nou een laar levensstandaard het, as in West-Duitsland, jy weet, word dit doeltreffend bedryf, en dit gaan nooit verander. En precies een maand later het diezelfde mense ons gebel en gesê die meest ongelooflike ding het gebeur en die mense het oor die Glienike brug begin
begin stroom en hulle is besig om die muur af te breek. Ja. Dus die totaal onverwachte ding het gebeur. Ja, en ek kan onthou ook in die vroeg 80er jare was daar links is in Suid-Afrika wat gesê die Nasionale Party gaan nog vir altyd regeer. Want daar is nie eintlik enige tekens van krake in die mondering van die Nasionale Party nie. En dit kom uit in hierdie artikel natuurlik. Ne? Ja, bedoel, ja, en dit is precies wat Gilly Mene ook in hierdie artikel sê. Ja, ja as een mens nou vat, dat, hy noem hier so in 1986 peiling wat sê net 3% van alle Afrikaners en 8% Engels sprekendes was bereid gewees om een eenheidsstaat met een enkele parlement en een man een stem te aanvaard. En die houvast was so gewees en die militaire opstand teen die bewind was so ondoeltreffend gewees, dat Mangosuthu Buthelezi gesê het, na 25 jaar is elke brug in die land, staan nog elke stelsel van elektrisiteit en watervoorsiening is nog steeds heel, daar is nie een enkele fabriek wat uit produksie is as gevolg van revolutionaire activiteit nie. Hy sê die klassieke omstandighede waarin een gewapende strijd een land oorwin, is net nie teenwoordig in Suid-Afrika. Die Nationale Party het een eistergreep gehad op omstandighede en die ANC was min of meer uitgeknikker geweest op die stadium. Ja, heeltemal korrek. Alhoewel natuurlijk toe nog geweldig baie steun van die Swede in Nederland en een paar ander lande gekry het. Maar binnenlands? Ja, maar binnenlands het hulle geen greep op die land gehad nie. Dit was eenvoudig net een soort openbare betrekking en oefening vanuit die buitenland. Ja. Ja. En as een mens vandag sien wat een geweldige negatieve publisiteit daar ook bijvoorbeeld door Israel is, en dit loop soos een water van die eend terug af. Ja, die Israelis kwel nie daar oor nie. En diezelfde met Rusland. Rusland is ook vandag die huidige teenswoordige Rusland is ontzettend ongewild in die westerse media, vooral in die Angelsaksiese media, Britse media, Amerikaanse media, ons media in Suid-Afrika selfs. Maar dit pla die Russe nie. En wat van Noord-Korea? Ja, precies. Je weet nou, hoekom is Suid-Afrika nou, as het ware, hoekom is de Klerk een revolusie ontketen bloot op grond van negatieve publisiteit in die buitenland? Ja, en inderdaad, binnenlands was die greep so geheel en al gewees dat, hy noem ook hier so een peiling onder swartes van haar die tyd, en hy sê, hy was merkwaardig conservatief, hy sê, net een minderheid het die idee van conventionele meerderheidsregering, waarin die grootste partij in werkelijkheid in beheer is, en hulle wil kan afdoen op ander partijen. Net een klein deel was ten gunste daarvan. Meeste swartes het wou gesien het een of ander gemengde regering, waarin die verteenwoordigers van die verskillende selfgedefinieerde gemeenskappe, met inwoorde die verskillende rasse, saam besluit te neem. Meeste swartes het nie die NP van hulle al weggestoot, nie, die meerderheid het aangedui hulle voel nader aan die nationale partij as wat hulle in die Suid-Afrikaanse communistische partij gevoel het. En meeste wou gehad het die nationale partij moet ingesluit het wees in een of ander kabinet van die toekomstige inclusieve democratie. En hulle was gekant geweest in bijvoorbeeld rechtstellende actie. Hulle wou net nie meer enige discriminatie op die grondslag van hulle eie veld weer gehad het nie. En meeste het nie sancties ondersteun. Nie so, de Klerk se hele revolusie het nie berus op wat die mense in Suid-Afrika wou gehad, blank of swart nie. Ja, hy is heeltemal net gelei deur die buitenlandse mening en vooral dan die linkse buitenlandse mening, want daar is ook sprake in hierdie artikel van de Klerk, van Gilly Mee, van Thatcher,
En buiten, ja. Maar wat nou ook vir my interessant is, dat hy noem dat Colin Eglin, wat op daardie stadium die leier van die Demokratiese Party was, die ou progressieve party, hy het besoek gebring aan Thatcher, en toe vir haar gesê dat P.W. Botha nie gaan toegee nie, maar dat de Klerk sou toegewings maak. En toe het Thatcher vir Eglin gesê, maar dit is nie van goeie nuus nie, want ons het 'n sterk leier nodig in Suid-Afrika. En as hy sulke toegewings maak, gaan dit as 'n swakheid gesien word. En dit, jy weet, komende van Thatcher, wat 'n baie ervare politikus was, en eintlik 'n wêreld, jy weet, sy was 'n wêreldspeler, tot vandag toe, ja, word sy erken as een van die belangrikste figure van die 20ste eeuw. Ja. Waar onmiddellik dit in te gesien het, jy weet, vanzelfsprekend het sy dit ingesien dat de Klerk eintlik 'n swakkeling was. Ja, ja. Ja, en wat baie interessant is van Philomeus' artikel, baie insiggewend is, ek het dit regtig interessant gevind, is die insig wat hy het van die worsteling binne in die kabinet, binne in PW's kabinet, toe hulle besig was om hom uit te stoot en so aan. En dit gaan dan ook oor die rede van vir hierdie revolusie, is dat Barend du Plessis op haar stadium vir hom gesê het, maar ons staar die ernstige risiko in die gesig, dat ons die volgende verkiesing kan verloor, of met een baie klein meerderheid kan wen. Met andere woorde, dit het nog altyd op daardie stadium vir die nationale partij gegaan, oor die nationale partij en nie die volk, nie die land nie. Ja, precies. Jy weet, en dit is my beswaar ook eintlik teen hierdie professionele politici, want hulle stel net in hulle eie posisies en hulle eie pensioene en salarisse en so meer. Die partij word altyd belangriker as die land. Ja, ons sien dit met die ANC, selfs ja, nou met hulle. Precies, maar selfs die oppositie wat ons op die oomblik het in die parlement, vele van hulle word ook gelei eintlik maar deur hulle eie belang en hulle eie salarisse en pensioene en almal wat net 'n parlementêre salaris verdien van 'n miljoen rand per jaar of meer. Ja. En nou ons sien nou dat daar is 29,000 staatsamptenare wat ook 'n miljoen rand per jaar of meer verdien. Maar die res van ons slawe nou maar moet onderhou, diegene van ons wat belastings betaal of elke keer wat jy iets gaan koop, dan betaal jy 15% BTW, en dit alles vloei na al hierdie korrupte staatsamptenare en die spul politici daar onder die, in die parlement toe. Dis reg. Dus, so, ja, het de Klerk die revolusie ontketen, en nou vandag sit ons met die gebakte pere. Daar is iets wat ons ook net oor moet praat. En dit is iets wat daar nou baie gewag van gemaak word. Met vandagse bespreking wat vir die liberaliste vooral een van die dinge is waarna hulle gryp elke keer in 'n argument van bespreking hiervan. En dit is die gedagte dat dit ekonomies so swaar in die land gegaan het op daardie stadium, wat ons eintlik gedwing was tot hierdie oorgawe. Wat is jou siening daaroor? Wel, ek het nou nie die syfers precies hier voor my nie, maar ek kyk, die moeilike tyd was daar in 1985 gewees met die, jy weet net na die Rubicon toespraak en toe die Amerikaanse banke en dan specifiek Chase Manhattan geweier het om Suid-Afrika se lenings, jy weet daar nie. Ja. En toe was daar ook een valuta krisis gewees, en ek het jare later met iemand in die reservebank gesels, jy weet wat een tamelijke hoë posisie in die reservebank bekleed, en hy het vir my gesê, in 1985 was het so sleg gegaan, dat hulle in die oggende daar aangekom het, en dan was daar nie een dollar in die land nie, en dan moes hulle nou op allerlei maniere, moes hulle nou dollars deur die, wat noem hulle, jy weet die, ek ken nou die Engelse term, vooral hierdie goed, maar jy weet in die ja, in die vooruitgedateerde mark kon hulle dan sulke dollars skep. En dit is dan gebruik om jy weet die invoere vir die dag te dek en so meer. Maar van daardie laagtepunt af het die land eintlik herstel en hier teen 1989 het dit al baie beter gegaan. Dis was daar geen rede waarom
hulle tot hierdie soort oorgawe moes oorgaan nie, en waarom hulle die ANC as die enigste verteenwoordiger van swartes in Suid-Afrika moes aanvaar en met hulle moes onderhandel sogenaam. Want daar het ons gesien dat die ANC het binnenlands eintlik geen steen gehad nie. Waarom sou hulle so iets moes doen? Nou Thatcher, in hierdie verwysing na Thatcher en Colin England, Thatcher het gesê hulle behoort vir Mandela vry te laat, want daar was nou hierdie internationale publisiteit rondom Mandela. Maar as een mens nou dink aan, daar is vele van die ander aangeklaagdes van die Rivonia saak, met Goldberg en Bram Fischer ook, terwyl hy nou nie een van hulle was nie, hy is later aangekla en gevang. Maar Bram Fischer is vrygelaat en daar het geen hande oor gekraai nie, hy het eenvoudig net weggekwyn, hy het in elk geval kanker gehad. En Mandela kon, as hulle hom teruggestuur het Transkei toe, dat hy daar iewers by Kuno of iets afgetree het, sou niemand, hy sou nie in die openbare oog gewees het nie, jy weet, niemand sou weer oor hom gepraat het nie. Een paar buitenlandse joernaliste sou miskien een onderhoud of twee met hom gevoer het, maar hy sou geen politieke rol in die land gespeel het nie. Maar de Klerk het deur sy hantering van die vrylating, die geweldige klomp publisiteit wat hy daarvoor geskep het, het hy Mandela opgebouw tot hierdie soort, mens kan hom 'n halfgod noem, jy weet, dat hy nou hierdie invloedryke swart leier was, wat hy nooit eintlik was nie. Ja. Het was net 'n naam. Ja, nee. Gewis, die Nationale Partij het hom opgeef. Hulle het, dit wil vir mens amper lyk asof de Klerk en sy span die ANC moes opbou, hulle beeld moes poets, hulle al hierdie publisiteit gee, so dat hulle iemand het om aan wie hulle die mag kon oorhandig, aan wie hulle kon oorgee. Helemaal korrek. Jy weet, ek het wel in my boek wat ek geskryf in 2005, jy weet, die Scourge of the ANC, wat ek nou, jy weet, in op versoek van iemand in Engels geskryf het, jy weet, het ek verwys na die Sistijnse kapel, jy weet, dat die Nationale Partij was amper soos, jy weet, op die skilderij van Michelangelo op die plafond skilderij of die fresco, waar hy nou, waar God sy hand uitsteek na Adam toe, Adam sy leweloose land, hand, en dan gee hom lewe. Jy weet, op die manier het Klerk die ANC eintlik wat die ding was om uit te sterf. Precies. Hy hulle nuwe lewe in hulle geplaas, hy het as het ware mond tot mond asemhaling toegepas en hulle hierdie zombie het die dode uit opgewek en toe agterna nou nog gaan oorgee aan hulle. Dit was die mees absurde ding wat nog ooit in die wêreld geskiedenis plaasgevind het. Ek het nou al gekyk of ek 'n weergawe daarvan in geskiedenis kan vind of 'n soortgelyke gebeurtenis wat 'n volk gesit het met al die mag in 'n situasie en nie net met al die mag gesit, maar sterker geword het en oorgegee het aan 'n vijand wat min of meer uitgeknikker was op sy voete. En ek kan dan geen ander, miskien kan 'n mens saak daarvoor uitmaak die conquistadors wat Suid-Amerika aangeval het, Hernando Cortés en so aan Montezuma, hulle met so'n piepklein magie het hulle daai land ingeneem, maar daar kan jy ook sê, daar soos allerhande bygelowe te sprake gewees. Ek kan regtig nie dink aan 'n ander moderne land wat net so oorgegee het. Nee. Wat die ekonomie betref, ek dink wat ons allemaal daai tyd geweet het, wat ons gesien het, is maak jy saak hoe sleg die ekonomie op baie stadium is, nie geef dit vir die ANC en het gaan baie slegter lyk. Want ons het die voorbeeld van die res van Afrika gehad. In 1989 het ons daarom die wereldse grootste mynproduksie gehad. Ons het die meeste goud ter wereld geproduceer. Ons het baie minerale geproduceer. Ons het Afrika verskaf van kos. Ek bedoel, hulle sou nie ons landbouprodukte geweier het nie, ons sou hulle Afrika gevoer ensovoort. So, ons het eintlik baie voordele nog gehad en dit alles prys gegee, sommer net so.
Ja, dit is eenvoudig net verbuisterend. En ek sien in hierdie artikel al Gilliomee vir die Russiese geskiedkundige Irina Filatova aan. Ja. Wat sy sê, sonder Sowjet bystand sou die ANC, soos ons weet, nie bestaan het nie en sou Suid-Afrika se geskiedenis heeltemal anders gewees het. Daar sou geen gewapende stryd gewees het nie of 'n geweldig verminderde gewapende stryd en daarsonder sou die ANC groot probleme gehad het om die hoofsimbool van die swart stryd te word. Ja. En daar's ook 'n ander jy weet 'n ander uitspraak wat ek ook al dikwels al opgehaal het en dit is 'n vorige Sweedse ambassadeur in Suid-Afrika Anders Millerman het op RSG op 27 April 2004 het hy gesê, dit was 'n Engelse onderhoud wat hy met iemand gevoer het op RSG op monitor en het hy gesê sonder Swede sou die ANC ook nooit aan bewind gekom het nie en hulle het eintlik die finansies verskaf terwyl die Sowjetunie die terreur en die wapens en die beplanning verskaf het aan die ANC om homself nou voor te doen as jy weet as 'n mag wat aan die in 'n gewapende stryd met die Suid-Afrikaanse regering gewikkel was terwyl hulle eintlik nooit gewaag het om oor die grens in enige jy weet in enige militêre oefening te kom nie. Wel ons is as ons op pad ons daai tyd geleef het, ek onthou daar was sekere daar was hierdie gevoel geweest van 'n mens moet nou maar versigtig wees en jy moet kyk vir pakkies en goed wat rond staan en daar kan 'n bom in wees. Maar ons is nie naaste by die besorgdheid oor persoonlike veiligheid gehad wat ons deesdae sien. Ja, ja en ek sou sê, jy weet dat die teenswoordige Wes-Europa, Frankryk, ja, en 'n paar ander lande waar daar nou hierdie moslimterreur is. Dit is eintlik baie erger daar as wat die by ons was. Verseker. Op die stadium toe die ANC terreur teen ons gepleeg het, want ek dink die moslems het baie meer middele as wat die ANC destyds gehad het en hulle is waarskynlik meer gemotiveer ook. Maar jy weet vir my die belang hiervan is nie Swede, nie Rusland, niemand kon van die ANC 'n wenorganisasie, 'n wen terroriste organisasie maak nie. Hulle was 'n baie ondoeltreffende terroriste organisasie en hulle kon nie die mag van die nasionale party regering breek nie. Jy weet ek kyk nou hoe gereeld van die ANC of nou veral die EFF was deesdae sien kom dit te sê wat hulle sê ons het 'n einde gebring aan apartheid. Ons het die vorige regering oorwin. Ons sal dit weer doen en so voort. Hulle het nie. Niemand het ons oorwin en ek dink dis miskien my boodskap vir ons mense is ons is nooit verslaan nie. Ons was nooit in 'n hoek gedruk en daar was nooit soveel druk op ons dat ons oorgegee het nie. Ons was eenvoudig van binne af verraai en uitoorlê. Selfs Gilliomee wat wanneer hy praat oor en hy is geensins regs nie natuurlik, hy is waar dit te sê. Vir die grootste deel van sy loopbaan was hy redelik kom ons sê links van die sentrum genoeg. En as wanneer hy praat oor die vraag van 92 in die met die berugte referendum, dan sê hy die vraag of die kiesers die proses sal ondersteun. Hy sê dit was 'n vraag wat die vraag was gestel geweest om die beginsel van die onderhandelinge te ondersteun, nie die uitkoms daarvan. Met ander woorde, niemand het toe hulle ja gestem het gesê oorhandig die land aan die ANC nie. En dit is baie belangrik om te onthou. Ons is uitoorlê. Ons is nie verslaan nie. Ja, jy is heeltemal korrek en jy weet terugskouend kan 'n mens eintlik sê dat de Klerk vanuit die staanspoor ontsettend oneerlik was ook met daardie vraag want jy weet hy het mense om die bos gelei met daai referendum vrae. Dit het gaan oor jy weet ondersteun ons onderhandelings en ek dink enigiemand sal onderhandelings ondersteun. Natuurlik. Jy weet in beginsel en hoeveel kere het die Israelies nie al onderhandel met die PLO en het
weet, verskillende Palestijnse organisaties nie. En indien hulle nie in tydens die onderhandeling jy weet, sekere toegewings verkry het of versekering of oor hulle toekoms nie, het hulle eenvoudig net nee gesê. En dis wat ter Klerk hulle misgedoen het tydens die onderhandelinge. Toe die ANC wil die hele, die totale mag wou oorneem met 'n eenvoudige stelsel van meerderheidsregering wat op ras en nasionalisme sou uitloop, soos dit het, moes die nasionale party dit nie vinnig net verwerp het. Maar hulle het nie net gehad om het te doen nie. En die Klerk was ook oneerlik in sy hele benadering. Hy het mense om die bos gelei en hulle het, ja, hulle het eintlik aan die ANC se kant toe die, jy weet, hulle eie mense raad voor die oor gedraai en uiteindelik roemloos oorgegee aan hierdie, soos jy dit noem, ondoeltreffende terroriste organisatie wat sonder die Sowjetunie en Swede en 'n paar ander lande glad nie sou kon bestaan nie. Precies. Ja, hy was oneerlik daaroor geweest, die nasionale party se verkiesingsveld tog van daai tyd was selfs geweest. Een stem vir die nasionale party is een stem vir belang vir eie woongebiede, eie skole en so voort. Terwyl hulle geweet het dit is nie. En dan natuurlik het EW beloof dat daar weer 'n referendum sal wees. Ja. Om die bepalings van die onderhandelinge goed te keer of af te keer. En hy het geweet hy sal dit nooit toestaan nie. Hy het kyk ek dink nie daar was ooit 'n politikus in Suid-Afrika wat so oop oog gelieg het soos EW de Klerk. Ja, nee, jy siel te maar reg. Weet dan, dan denk ek mens, die dag wat hy president geword het, onthou ek dat hulle een onderhoud met sy vrou Marieke de Klerk gevoer het. En hulle het vir haar gevra, hoekom moet die mense hom aanvaar as president? Wat is het wat sal maak dat die mense kan weet hulle is veilig in die hande van EW de Klerk? Die sê sy, want hulle kan weet hy is een man van integriteit. En as mens dink wat hy aan haar gedoen het, dan moet daai daarom een van die jammerlikste ironiese uitsprake wees wat mens ooit aan kan dink. Jy is heeltemal reg, Gustav. Wel, ek dink op daardie noot kan ons dalk hierdie gesprek beëindig. Ek dink ons het dit heeltemal goed gedek. Die jaar 1989 was 'n rampspoedige jaar in ons geskiedenis. Ironies genoeg, dit moes eindelijk een jeuglike jaar gewees het, want toe die communisme tot de val gekom in Oos-Europa. Maar vir ons het dit heeltemal in die teenoorgestelde richting beweeg. Maar iets wat my daarom hoop gee, is dat tans, as mens na hierdie artikel kyk van Herman Gillemee, wat daar onder in die Kaap sit, en op stadium docent was in die Universiteit van Kaapstad, wat een van die meest linkse universiteite in die land is, dan stem hy en ons eindelijk heeltemal saam. Ons hele interpretatie van die geskiedenis is nou dieselfde, en ek dink in baie opzichte Herman Gillemees standpunt ten gunste van Afrikaans, by Stellenbosch, die behoud van Afrikaans, en ook sy geskrifte oor Afrikaner geskiedenis. Ek dink daar is 'n nuwe soort Afrikaner konsensus, behalwe nou vir die aanhangers van de Klerk en die klein minderheid verraaiers wat ons nog steeds in ons geleerde het. Behalwe hulle stem die rest van ons saam oor die geskiedenis dat ons verraai is, dat ons een rad vir die oog gedraai is. En ja. Ons wil ook een verbetering in die toekomst sien. Ons wil sien dat ons weer opstaan uit die as uit en dat ons weer jy weet, soos Gapie en daardie liedjie van hom wat allemaal lees daar sing, dat ons weer een groot volk word. Ek dink dit is wat ons wil hee, en ek dink allemaal stem saam daaroor. Het is dood terug, en ons sien uit na die dag. Ons sien. Dis waarvoor ons werk. Precies. Maar baie dankie Gustav, en dan gesels ons volgende keer weer, en moet asblief nie vergeet om op die kanaal in te teken nie, en tot volgende keer, tot ziens en dankie dat jy gekyk het.